برو مايكيس. هلا بلا. هلا داني. وخليك بتيانس أخر. تدخن باي خد من ماي. أكس باي بلاي أم ديت أور. أكو بيكي باي أو دمور. سي ماي بيكي ني. استو إيمان المايكي بادوك ليلك مت يا باستي بيك. يو. استد. Het jy kwaad en vies geword vir daai maatjie? Baie. En het jy iets leliks vir daai maatjie gesê toe jy vies is vir hom? Ja. Voel jy nou 'n bietjie jammer daaroor? Ja. Mens moet dan weer vir hulle gaan sê jy's jammer, nee. Ja. Sal jy bietjie dit probeer? Ek sal. Ja, want dit is belangrik, nee, dat ons sal maatjies weer wees. Ons moet nie kwaad bly vir mekaar nie. Nee, dit is lelik. Dit is sommer net lelik. En dan wil niemand meer nader met jou speel nie. Ja. Ok, so jy moet bietjie gaan sê jammer vir daai maatjie, hoor jy? Ok. En vandag gaan ons 'n lekker storie hoor, net om jou te help om te kan jammer sê. Ok? Ja. En dit is 'n lekker storie, want dit is 'n dogtertjie storie van 'n tweeling. Weet jy wat is 'n tweeling? Dit is as hulle dieselfde lyk. Ja, dis reg. Twee dogtertjies wat baie dieselfde lyk. Maar partykeer lyk hulle ook nie dieselfde nie, dan is hulle nog steeds 'n tweeling. OK. Maar dan verjaar hulle op dieselfde dag. Ja. En dit is ewe oud. Ja. OK. Nou vandag se storie gaan oor 'n tweeling, 'n tweeling dogtertjie. Kyk hoe mooi is hulle, Bella. Hulle is ballerinas. Ja, maatjies, kyk net daar. Hulle twee dans. Kom ons lees 'n bietjie wat het met hulle gebeur. Hulle name was Minke en Mianey. Is 'n identiese tweeling. Hulle lyk presies dieselfde. Hulle lyk so dieselfde dat hulle ma hulle nie eers kan uitken nie. Toe hulle babas was, het hulle ma om hulle hande strikkies gebind. 'N Pinke om Minke se hand en 'n perse om Mianey se hand. So dat sy kan weet wie is wie. Slim plan wat mama gemaak het, nee. Ja. Sy het hulle nooit dieselfde aangetrek nie, want dan het sy te die mekaar geraak. Hy is nou groter en het begin skool toe gaan. Het jy hierdie jaar begin skool toe gaan? Ja. Is jy nou graad 1? Ek is nog die klein skool. O, ok. Ek dink hulle bedoel, hulle is graad 1 toe, groot skool toe. OK, so kom ons, ja, hier staan dit. Hulle is in graad 1. En hulle maats en juffrou kry dit ook nie reg om hulle uit te ken met hulle skoolklere aan nie. O, dit moet moeilik wees, hè. Al lyk hulle so dieselfde, is hulle nie dieselfde nie. Minke hou daarvan om haar hare te vleg. Wanneer mama haar hare vleg, moet sy presies tel hoeveel keer sy die hare vleg. Want Minke wil dit presies dieselfde hê. Amper soos jou hare, het mama jou hare ook getel. Hoeveel keer sy? Kom ons kyk, 1, 2, 3, 4 die kant. Ja. Ja, mama het dit nie getel nie, want hier is 4 die kant en net 3 die kant. Oepsie. Jy moet vir haar wys en sê sy moet bietjie tel. Minke se mama moet dit tel as sy haar hare vleg. Mianey hou weer van 'n bokstert wat vry in die wind kan waai en dit is goed so, want anders sou mens nooit geweet het wie is wie nie. As jy weet waarvan hulle hou, dan raak dit effens makliker.
Minke en Janai het ook nou begin om danslesse te neem. Met die danslesse kan mens ook agterkom dat hulle nie dieselfde is nie. Minke is baie goed met die danslesse. Sy maak nooit 'n fout nie. Sy weet sommer net hoe om dit te doen en haar lyfie doen dit amper van self. As sy die dag wel 'n klein foutie maak, is sy sommer kwaad en moeilik. Maar sy oefen totdat sy dit regkry. Mia Nai weet, maak meer foute. Sy dans nie sleg nie, maar haar lyfie kort baie oefening voordat sy dit mooi regkry. Gelukkig hou sy van oefen en sy doen altyd haar beste. Minke en Mia Nai geniet die dansery, want mama gaan ook altyd saam en kyk as hulle oefen. Mama dink hulle albei is oulik en goed, maar Minke weet sy is beter as Mia Nai. Minke dink 'n bietjie baie van haarself. Ja. Wanneer sy een beetje groot kop het, soos Loutie die Leeuw. Ja, dit klink so. Ek wonder oor daai. Aan die einde van die kwartaal doen hulle 'n kompetisie. Was jy in 'n kompetisie? Nee. Dit beteken hulle kyk wie wen, nee? Ja. Ok. En dan gaan almal sien dat Minke die beste is, dink sy. Sy weet het sommer. Die tweeling oefen baie hard. Minke groei net al meer en meer. Sy gaan die kompetisie wen en oefen al hoe harder om dit vir almal te wys. Mia Nai oefen weer hard omdat dit vir haar so lekker is. En as haar lyfie iets niets kan regkry. Uiteindelik is dit tyd vir die kompetisie. Wat dink jy, Bella, wie gaan wen? Mia Nai. Dink jy Mia Nai gaan wen? Ja. Maar Minke maak dan nie foute nie. Daar gaan 'n groot fout maak. Kom ons hoor, kom ons luister. Uiteindelik is dit tyd vir die kompetisie. Albei die dogters doen sommer baie goed. Minke doen haar hele sonder om 'n fout te maak. O, Bella, sy het nie 'n fout gemaak nie. En beoordelaar rek haar oë groot, knip oog vir Minke met 'n groot glimlag op haar gesig. Tot stap Minke van die vloer af. O, ek dink Minke het goed gedoen. Nou is dit Mia Nai se beurt. Haar hele houding is anders as Minke se. Sy lyk nie so trots op haarself nie. Sy lyk eerder 'n bietjie skamerig en selfs bangerig. Jy het al so gevoel? Ja, mens voel partykeer so, nê. Toe begin die musiek speel en sy begin dans. Haar eerste tree is huiwerig en effens te stadig vir die musiek. Maar toe begin Mia Nai voel dat haar lyfie tog weet wat om te doen. En sy vergeet van almal om haar. Sy volg net die musiek en haar hart is vol liefde vir haar oulike dansjuffrou en haar mooi mama. Sy voel ook ekstra trots op haar sussie. Terwyl Mia Nai dans, glimlag sy breed en haar hele lyfie beweeg saam om te wys dat sy lief is vir die mense om haar. Toe sy klaar is, klap mama ook vreeslik hande en die beoordelaar kyk stip na haar met verbasing op haar gesig. Mia Nai weet nie mooi wat om hiervan te dink nie en stap vinnig en skamerig af. Sy dink sy by haarself dat Minke seker gaan wen. Maar dis ok, sy dans in elk geval baie goed. En in elk geval sal hy
hulle sissies bly. Dit is vir haar lekker, want sy het altyd 'n maatjie om mee te speel en te dans. Maak nie saak wat. Daar's die twee sissies. Oh, hulle is mooi. Ja, sien jy, die voorste ene lyk trots en die agterste ene lyk bietjie skamer. Ja. Of miskien, kom ons gaan verder lees, ons gaan bietjie uitvind, hoe is Mia nou reg? Daar is nog 'n paar dogtertjies wat eers klaar moet dans en dan word hulle almal nader geroep om te hoor wie het gewen. Almal is opgewonde om te hoor wie sal die wenner wees. Minke of Mia nou? Of miskien heeltemal 'n ander dogtertjie? Wat denk jy nou, Bella, wie denk jy wen? Ek weet nie meer nie. Kom ons lees. Die tannie wat die beoordelaar is, begin praat. Eers wens sy almal geluk wat so mooi en goed gedans het. Ek is beïndruk met die kwaliteit van die kinders se dans. Dan vra sy vir Minke en Mianai om vorentoe te tree. Minke, jy het uitstekend gedans. Foutloos en daarvoor moet ek 'n goeie punt gee. Jy kry 8 uit 10. Maar, Mianai, jy is 'n voorbeeld van waaroor dans regtig gaan. Jy het vergeet van jouself en net geluister na die musiek en elke oomblik geniet. Jy is daarom die nederige wenner. Jy kry 9 uit 10 en die danstrofee. Joho! Almal klap vreeslik hande en pappa fluit van agter af. Klop mense kom gesels met die tweede en wens hulle geluk. Juffrou kom gee hulle elkeen 'n baie stywe drukkie en sê dat sy trots is. Op pad huis toe sê papa dat hy so trots is op sy dogters. Mama sê dit was vir haar so lekker geweest om te sien hoe elkeen van hulle gedans het. Net presies hoe Jesus hulle gemaak het. Minke het super vet reg gedans, want Jesus het haar 'n perfeksionis gemaak. Mia Nai gedans met haar hart vol liefde, want sy is 'n simpatieke persoon. Dit is wat vir mamma die mooiste was. Dat mens kon sien hoe Jesus elkeen van hulle uniek gemaak het. Ja, sê Mia Nai, ek weet sissie is 'n perfectionist, want al haar dinge moet altyd perfek en reg wees, tot haar vleksels. Ek weet ek is simpatiek, want my hartjie voel so lief vir almal en is baie lekker om die liefde met my lyfie vir ander te wys. Maar wat beteken nederig? Die tannie het gesê ek is 'n nederige mens. Mama antwoord, nederigheid is 'n mooi eienskap wat God ons gee. Maar ons kan dit ook aanleer en as ons toelaat dat Jesus ons hartjies verander sodat ons nie meer net aan onsself en ons eie belange dink nie. Dit beteken ons sal nie dink ons is beter as ander nie. Ons sal net die beste mense wees wat daar kan wees. Presies soos Jesus ons gemaak het. En dit sal ons gelukkig maak en ons sal dit vir ander kan wys. Want God het elkeen van ons spesiaal gemaak. Minke is doodstil. Sy staar by die venster uit. Sy besef, sy het gedink sy is beter as Mianai. Nou weet sy, sy is nie. Sy is net anders met ander mooi eienskappe. Sy is nou bly haar sissie het gewen en sy is so bly sy het 'n sissie wat kan wys hoe lief sy vir ander mense is.
want sy weet dis waar. Haar sussie is lief vir haar. Dis 'n mooi storie, né? Dis 'n baie mooi storie. En nou weet jy ook hoekom moet jy jammer gaan sê vir jou maatjie. Nee. Ja. Want sy is ook spesiaal. Ja. Sal jy dit vir haar gaan sê die week? Ja, ek sal. Ok, maats, ek wil graag hê julle moet ook probeer om in hierdie week vir iemand te wys dat hulle spesiaal is. Mooi bly, tata! Tata, maatjie! Tata, julle!